have to say. Oh, that's a clean plucky. Oh, that's a clean plucky. Clean. Eerste dag in maande terug by die rivier. Al hierdie reën wat ons gehad het, het hy net te erg geloop met hartiese sluise wat die hele tyd oop was. Van hierdie spesifieke punt af het ek nou nog net een bes gevang. My bril kry, die son weer kaats nou reg uit in my oë hier van onder. Sê, nou sien ek sommer die klippe ook beter. Ah, sê. Oh, damn it! Hello. Hello, dear. So I can't even hear the ene nie. Loop nou nie, ek het hom die grootste skrik op die lyf van sy lewe gejaag nie. Ek hoop nie, hy is die enigste een nie. Ek hoop hulle het hy nie die hoek gevoel nie. Kom, vat hom! Oh, damn it! En ek het jou kans gegee. Ek het jou kans gegee. Ok, so daai eenetjie is nog hierso. Hy het al twee keer hierdie. Haas hy, vat hom. Haas hy. Weet ek jou die keer, Haas hy. Oh, kom hy die rietuit. Ek het nie breed nie. Back on the bass. Is hier goed te bekken, het hart mensig. Eerste rivierbessie in 'n paar maande. Dit nie een mooi visie nie.
Ek hoop my camera angle is reg, en is die eerste keer dat ek die camera op my kop sit. Prachtige, prachtige bergie. Mooi man. Daar is hy, eerste bessie in die rivier in maande. Lekker man. Nou kom ons probeer 'n tweede een kry.